Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, baie welkom by ons oordeenkings. Dankie dat jy op hierdie Saterdag ingeskakel het. Ons het hierdie week gepraat oor hoe kan ek die stem van die Here herken en meer hoor in my lewe. En ons het vir mekaar hierdie week oor en oor gesê Matteus 5 vers 3, die belangrike vers, ons moet nederig wees van hart. Ons moet arm wees van gees. Dis die belangrikste. Nou ek lees vandag vir jou 'n gedeelte saam in Psalm 62 vers 11. As jou rykdom toeneem, moenie dat dit jou te na aan die hart lê nie. Ek dink die groot vraag vandag is, wat lê jou na aan die hart? Wat's vir jou belangrik? Wat is daar wat jou vandag na aan die hart lê? En hierdie psalmskrywer sê vir die gedeelte sê vir ons dat pas op dat rykdom, geld, besittings, eiendomme en hierdie goeders jou nie te na in die hart lê nie. En natuurlik, daar's niks verkeerd hiermee nie. Dis die Here wat vir ons hierdie goed gee en ons werk daarvoor en die Here het ons gawes gegee. Maar ons moet altyd ook verstaan dat ons moet ryk word aan God se liefde. Ons moet ryk wees as dit kom aan nederigheid en ons moenie dat hierdie aardse dinge en materiële dinge ons grootste fokus word nie. Dit mag nooit liefde en nederigheid in hierdie goeders vervang nie. Dis goed en wel, maar ons moet altyd vir mekaar sê, dit kan nie die grootste fokus wees van ons lewens nie. So ek wil jy moet vandag so 'n bietjie dink hieraan. Wat lê jou na in die hart? Is die koninkryk van God en die liefde en die nederigheid goed wat eerste kom? Of is daar dalk materiële goed, geld, goed van die wêreld wat jou meer na in die hart lê? Vra jouself die vraag af. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir u liefde. Dankie vir u genade en dankie dat u koninkryk altyd eerste kan kom in ons lewe en mag dit altyd ons die naaste aan die hart lê. Mag ons dit altyd die belangrikste beskou voordat ons na ander goed kyk, voordat hierdie materiële en aardse goed kom in ons lewe. Dankie Here dat ons u stem kan herken in Jesus naam. Amen. Geniet die res van jou naweek en ons sien mekaar weer. Totsiens.